If you like this video, please give it a thumbs up and hit the subscribe button as well as the bell to be notified of future videos. Thank you. Hallo internet. Ek is baie bly om vir julle te sê ons het vandag nog 'n spesmagte lid hier by ons. James Tuitge. En hy sê vir my hy was die langsdienende spesmagte lid. Ek dink in die geskiedenis van Suid-Afrika. James, mag ek jou vra, waar kom jy vandaan? Kan jy net so 'n bietjie van jouself vir ons vertel asseblief? Ek is gebore in Pietersburg, nie Polokwane nie, Pietersburg. Daai tyd was dit nog Pietersburg en ek het laerskool gaan in 5 laerskole. Maar as gevolg van my ouers wat baie getrek het en toe my hoërskool daar het ek regdeur in een hoërskool klaar gemaak, dis Klerksdorp Hoërskool. Daar gematrikuleer en daarna is ek direk weermag toe vir my diensplig. Dit was op Potchefstroom in die artillerie, by 4 Art regiment in Potchefstroom. En ek was my basies daar gedoen en net na basies toe gaan ek artskool toe en toe doen ek my JLs daar, my junior leiers. En toe word ek 'n bommedeer daar en 'n instrukteur op kanonne. En toe gaan ek terug na 4 Art toe as 'n instrukteur op kanonne en ek het basies aangebied vir nuwe troepe vir 2.5 jaar en ek is verplaas Walvisbaai toe want hulle het instrukteurs nodig gehad in Walvisbaai vir by 4-3 battery wat 25 ponder kanonne was daar in die woestyn in Namibië. Daai tyd Suid-Wes-Afrika en ek het terwyl ek in Potchefstroom was het daar 'n span spesmagte ouens gekom om berwing te doen en ek het na hulle praatjies geluister en ek het gevoel jissie dit is vir my hierdie en toe het ek aansoek gedoen die vorms ingevul maar ek het eers van hulle te hore gekom toe ek in Walvisbaai was en daar het die bevelvoerder vir my gesê ek moet onmiddellik onttrek en ek moet Durban toe gaan om kering te doen. Dit was in Mei 1977. Aangekom in Durban, kort rukkie daar vertrek ons saam met ander studente na Zululand toe waar ek my kering gedoen het. En ek het kering geslaag en toe begin ek met die spesmagte siklus daarna en 'n jaar later het ek gekwalifiseer as 'n spesmagte operateur en was ek by 1 verkenningskommando daai tyd die naam het later verander na 1 verkenningsregiment maar die rede hoekom dit 1 verkenningskommando genoem was daai tyd is omdat daar baie min van ons was en was dit nie groot genoeg om 'n regiment genoem te word. Later van jare het dit regimente geword omdat dit groter geword het. Die eerste eenheid was net 1 eenheid wat 1 verkenningskommando genoem was. In 79 het hulle die eenheid opgebreek en nog 2 eenhede gestig, naamlik 4 verkenningsregiment wat in Langebaan in die Kaap is en 5 verkenningsregiment wat in Bulawayo gesetel is. Ek het later van jare het ek die RSM geword by eerstens by die spesmagte voorrade depot wat in Walmansdal gesetel is en dit is maar net om my ryk te maak om 'n RSM later te word by 5 spesmagte regiment. In 1994 het ek die RSM geword van 5 spesmagte regiment en later is ek verplaas spesmagte hoofkwartier toe as IOT sommeur. IOT staan vir Admin Operations and Technical doenig met werwing
inspecties, boeken schrijf, handleiding schrijf en zulke goed. Was een baie senior post voor een operateur en ek het later was ik in beheer van inspecties en evaluerings en zulke goed. Tot en met ek met pensioen gegaan het in 2014. En dit is maar kortliks my in breë my pad wat ek geloop het van jongs af tot en met die einde van my loopbaan. Ja, mag ek sê, ek is beïndruk. Het jy alles gekry daarvoor? Ja, ek is werkelijk beïndruk. Dit was die in helse loopbaan. Maar nou, dan gaan ek jou vra, jy sê vir my dat jy besluit om spesmagte na toe te gaan na TD. Ek neem aan het was die film gesien het, nadat die jongens al met julle kom praat het. Ja, ja, het was een wervingspan. Right, en die wervingspan het ek nou gehoor by SB4E was eindelijk redelijk goed in wat hulle gedoen het. Hulle het hierdie film gehad van iemand wat rondrein in beachbuggy met een redelike mooi blondine. En het dit een rol gespeel in jou besluit, of was daar ander redes ook? Ja, man, kom ons sê, al een militarist toe ek een kind was. Ek het modelle gebouw, en ek het modelle van tanks gebouw, en ek het soldaatjies gehad. Ek het nie ander speelgoed gehad, dit was my speelgoed. So, ek het baie van hierdie plastiese modelle gebouw en was ek geïnteresseerd in die weermacht recht van kleins af. En op hoërskool was ek in die kadette en ek was in die orkees gewees. Drom gespeel in die orkees en ek het later die tamboer majoor geword van die orkees. En toe gaan ek nou army toe, direct daarna, na matriek. En in die artillerie het ek nou die kursus gedoen en kanoninstrukteur geword. En toe gaan ek terug na die artillerie toe waar ek basis gegee het en kanonopleiding gegee het. En ek het net gevoel dit was nie genoeg vir my nie. Ek wou meer gehad het. En toe ek nou na die wervingspraatjie geluister het van die wervingsgroep wat by Vuurart aangekom het en vir my en vir ons vertel het van wat spesmagte alles doen. En toe onmiddellik het ek belang gestel en gedink, nee, maar dit is meer as wat ek nou doen in die artillerie, want hulle doen valskermspring, hulle doen springstof en hulle duik en hulle doen al alles wat die rest van die weermacht doen. En ek het gevoel, dis vir my. En dit het my kwaai getrek en dis hoekom ek aansoek gedoen het. Het jy enige idee gehad vir wat jy jouself inlaat? Het jy nie weer maar geweet wat die seleksie, die kering, werkelijk behels? Nee, glad nie. Die wervingspan, wat die werving kom doen het, het vir ons die formaat in breë gegee. Jy gaan eerst dit doen, dan dat, en dan spring, en dan sing, en dan allerhande goed totdat jy kwalificeer en dit is vaag. Jy weet, hulle gee nie die detail van alles nie, want anders sal hulle hele dag praat. So, nee, ja, ek het glad nie geweet wat vir my voorlee nie. Ek het nie geweet wat ek gaan doen nie. Al wat ek weet, dit gaan taai wees en ek het geweet, dit gaan nie maklik wees nie en ek het geweet, daar is baie wat voorlee na dit. So, nee, ek het nie geweet wat gaan gebeur vorentoe nie. Ek wil net gou seker maak, die gunners, die artillerie ouens, die kleur van hulle berei, is dit blauw? Dis blauw? Ja, en ek wil ook net seker maak, een bombardier is soos een korporaal in die rest van die weermag. Korrek. En sy spreek is nie soos een veer nie, is soos een parallel. Die wat is dit, Koos? Sy rang, sy strepe is nie soos een veer op sy skouwer, op sy arm nie. Ek dink is dwars, soos in twee lijne. Of is dit verkeerd, as ek dit sê? Nee, jy is verkeerd, Koos. Kyk die range wat
wat in ons weermag daai tyd was die Chevron fees. Die Namibiërs het die lyne gebruik op range. Met ander woorde, Suidwes-Afrikaanse troepe het daai parallelstrepe gedra. Maar okay. Ons weermag het almal die Chevron fees gedra. Ja, wel, ek is bly om dit te hoor. Jy weet, een van die redes hoekom ons hierdie kanaal het, is al hierdie stories en die goed wat ons gehoor het, jy weet net reg te stel. So ek is baie bly jy sê dit vir my. Maar nou wil ek iets vra, toe jy nou aankom by die kering in Durban, het jy daarom nou reeds 'n rang gehad, jy was dan nou al wat 2-3 jaar amper in die leer. Wat gebeur met jou? Vat hulle jou rang weg en jy word 'n nommer of behou jy jou rang? Wat doen hulle met jou opkering? Wel, kyk, daar kom, opkering kom daar allerhande range aan. Korporaals, luitenante, daar was kapteins, daar was tot majore gewees op ons kering. En jy's 'n nommer, hulle vat nie jou rang heeltemal weg nie. Maar vir daai tydperk is jy 'n nommer en jy's 'n nul op 'n kontrak. So jy is 'n student en jy's 'n kandidaat. Eerstens 'n kandidaat, want as jy kering doen, is jy 'n kandidaat. Jy het nog nie gekwalifiseer nie. Eers as jy klaar gekwalifiseer het op kering, dan word jy 'n student. En dan begin jy met die siklus. Met ander woorde, nou kry jy opleiding om 'n spesmagte opereer te word. So jy tydens jou kering is jy 'n nommer en daarna as jy beweeg in die publiek en in die eenheid, dan draai jy jou rang. Maar dit het nie veel getel nie as ek dit so mag stel, maar jy het jou rang gedra. So wat sou getel het? Dit was dit gebaseer op ervaring. Nee, ek sal nie dit sê nie. Kyk, staande maglede kan jy nie sy rang wegvat nie. Troepe kon range verander word, want ek weet dat tydens mense wat aansoek gedoen het vir spesmagte wat offisiere was, het hulle die range wegvat, maar want hulle was diensplig, hulle was nie staande mag nie. Dan was die range weggeneem. Maar as jy 'n staande mag lid is, kan hulle nie jou rang wegneem nie. Dit is substantief. Jy kan nie die rang verander nie. Maar tydens opleiding en kering het jy 'n nommer en daarna dan draai jou range. Ek weet van luitenante wat korporaals geword het. Hulle die range weggevat en hulle het later toe hulle gekwalifiseer het na kering het hulle korporaals geword. En jare daarna, seker baie jare, toe dring hulle aan om hulle rang terug te kry. Toe moes hulle weer gaan vorming doen en offisierskerings en sulke goed om weer hulle rang terug te kry. Wat wel gebeur het. OK, so ek wil net verduidelik vir die mense wat nou miskien nie daai jare verstaan nie. Staande mag is die ouens wat permanent in die weermag is. Dis jou werk, jy het niks anders wat jy doen nie. En dan het jy jou dienspligtige ouetjies wat daar is vir 'n jaar of twee. Ja. OK. As ek net mag byvoeg, Koos. Ja, asseblief. As jy kyk, jy kom na spesmagte toe vir kering. Onthou wat ek gesê het, jy's 'n kandidaat. Jy's nog nie 'n lid van spesmagte nie. So dan kom jy daaraan met jou rang wat jy gehad het en dan gaan jy aan in die siklus en jy voltooi die siklus en dan die lede wat staande mag is het hulle range gehou. So ek het my rang gehou toe ek nou, want ek was staande mag in die weermag gewees in die artillery. So na die siklus het ek my rang gehou en die offisiere het hulle range gehou. Maar ek weet dat diensplichtig is. Want hulle was nie staande mag nie. Hulle het hulle range verloor. Maar die meeste van die ouens op my siklus, soos SW Fourie, soos Kalk, hy het ingekom as 'n troep. So dit het nie 'n verskil gemaak aan hom nie. En gewoonlik as jy jou
jou siklus voltooi het, dan word jy 'n volkoperaal. So jy skiep sommer die rang van 'n landskoperaal, jy word 'n volkoperaal. Want in vergelyking, dit wat jy gekwalifiseer, kom sê jy maak jou siklus, jy voltooi jou siklus heel op die einde, dan is jy baie meer gekwalifiseerd as enige koperaal in die weermag, wat net een of 'n paar spesialisrigtings het, waar as ou wat die spesmagte siklus voltooi het, het 'n klomp goed agter sy naam. So jy kan nie vir hom 'n laer rang gee as 'n koperaal nie. So almal van die ouens soos SW, die troepe, het na die siklus volkoperaal geword en het die rang van 'n landskoperaal geskiep. Ja, ek het iewers 'n storie gehoor, ek wonder of jy my kan sê of dit die waarheid is, dat deel van hierdie bevordering na korporaal het te doen gehad om met springstof te werk. Dat jy nie in die weermag regulasies met springstof kon werk as jy nie 'n korporaal was nie. Ja, ek is nie seker van daai regulasie nie. Ek kan nie sê of dit waar is of nie. OK, nee, dit is net 'n storie wat ek gehoor het. Right, ek vind hierdie nou baie interessant, want ek weet nou ons het redelik in diepte ingegaan met SW met Skalk se onderhoude oor presies wat nou gebeur het op die siklus sowel as die kering. Dit klink vir my na 'n baie harde pad. En ek weet ook julle was een van die grootste groepe wat ooit gekwalifiseer het en wat miskien 'n baie baie goeie ding was. Ja, ek wil net byvoeg daar. Toe ons begin het met kering, het ons nie geweet hoeveel operateurs is daar nie. Dit was 'n klein groepie, en as ek het nie mis het nie, was daar so iets in die 70, miskien minder, operateurs in die organisasie, wat klaar gekwalifiseerde operateurs was. En hulle het 'n oorwoë poging ingesit om 'n groot groep kandidate te kry, met ander woorde werwing te doen reg oor die land, want hulle het 'n tekort gehad aan spesmagte operateurs en het hulle 'n oorwoë poging ingesit om baie kandidate te werf sodat hulle aan die einde van die siklus dan 'n groter groep spesmagte lede het in die eenheid. En ek dink ons het gekwalifiseer op kering 42, as ek het nie mis het nie, en daarna was het iets in die 30 wat operateurs geword het. So ons het amper die getalle van spesmagte amper verdubbel. Ja, dit wat 'n goeie ding was, want net daarna toe daai IEC aanval gekom, as ek dit reg sê, wat eintlik 'n misbruik van spesmagte was, soos ek het verstaan. En daar het julle heelwat verliese gehad, so julle ouens het die ervare ouens nou gaan vervang. So dit was 'n baie baie goeie besluit van iemand of. Mag ek vra wat was jou indruk? Ja, wat interessant is. Net luister. Ja, sê maar. Ek wil net vir jou noem dat tydens my siklus was ons besig met boskansboorsny oorlewing. Ek was nog besig met my siklus en dit is Skalk SW Fourie ook was ons besig met boskansboorsny oorlewing toe IEC plaasgevind het. Met ander woorde, IEC het plaasgevind met die operateurs wat voor ons was. Met ander woorde ons seniorlede. Ons was nie betrokke by IEC nie. Ja, dis reg. Ek wonder of jy ons kan vertel wat het gebeur by IEC. Ek seker as mense hier wat luister wat nie weet waarvan ons praat nie. Ja, kyk, daar is baie gesê oor IEC. En ek het baie lesings bygewoon en met die ouens gepraat en ons het 'n studie gedoen oor die hekkie. Eerstens, so soortgelyke aanval soos daai van die hekkie op 'n basis. Die operasie se naam was operasie Tortelduif. Is
is eintlik nie ons tipe werk nie. Dis infanteriewerk. Ek dink 3-2 bataljon en die valskerm bataljon moes meer so operasie gedoen het. Spesmagte, dis nie 'n spesmagte taak om 'n basis aan te val nie. Dit moet liewer gaan vir die valskerm bataljon of 3-2 bataljon en dis meer. Maar daar was besluit dat ons die operasie moet uitvoer, spesmagte, en hulle het ingespring. Die vliegtuig het die ouens op die verkeerde plek neergelaat. Eerstens het hulle oor die basis gevlieg, so die vyand het geweet hulle gaan kom, en moes hulle ver geloop het met min water kos. Hulle moes ver geloop het en was die operasie baie langer as wat hulle eindelijk voor beplan het. So dit was groot gemors in die begin, eerstens om oor die basis te vlieg, daarna ver uit te spring en dan weer oor te beplan en dan om te gaan na die basis toe wat hulle moes aanval. En toe hulle die basis half skeef aangeval, so dit was daar was 'n heelwat komplikasies gewees en foute gewees van die lugmag se kant af en ons kant af, en ek sal sê ook van die leiergroep af, die generaals wat besluit het om laat ons die basis aanval, want daar is aan die generaals gesê dat ons voel dat ons, dit is nou die operateurs wat daar was, dit is nou Major Henny Blou, die senior ou van die operasie, die major, hy was die spanleier van die groep, en hy het gevra dat hulle moet onttrek, en nie die basis aanval nie, en van die generaals af, het hulle vir Major Blou laat weet, nie, hy sal die basis aanval. Want jy moet onthou, die basis moes 'n eerste lugaanval gewees het, en dit was nie die geval nie, dit was gedurende die dag aangeval. En die verrassingselement is by die agterdeur uit, so daar was nie 'n verrassingselement nie, en dis hoekom daar 7 operateurs dood is en 11 gewond. Ja, dis baie sleg. Maar ek hoop ons lesse geleer uit dit uit. Wat jy bewus van jy lesse wat geleer is? Ja, ek voel dat ons in die toekoms het hulle 'n besluit gemaak. Daar's 'n paar interessante besluite gemaak. Eerstens, as die spanleier op die grond sê, ons gaan nie voort met die taak nie, kan enige spesmagte taak wees, dan moet die seniors, die generaals, daarna luister, want hulle is nie op in daai posisie om 'n beslissing te maak nie, maar die spanleier van die span is op die grond, hy ken die situasie en hulle moet aanvaar wat die spanleier sê, dat as daar moet onttrek word, of die operasie moet verlaat word, en nie voortgegaan kan word met die operasie nie, dan moet hulle dit so aanvaar. Dit is die eerste les. En die tweede les is, ek voel dat hulle baie meer besluit het op basisaanvalle, dat dit meer 'n gepantserde voertuig operasie tipe is as voete op die grond. Want ons is nie infanterie nie. Dit is nie ons werk nie. Okay, dan moet ek jou vra, wat is die werk van spesmagte? Kyk, spesiale magte reg oor die wêreld doen spesiale operasies. Dit is operasies, as jy dit moet definieer, dit is operasies wat die res van die weermag of die polisie nie kan uitvoer nie, as mense dit nou kortliks so wil definieer. Dit is take wat die res van die weermag nie kan uitvoer nie. En as jy kyk na spesiale magte operasies, is dit 'n lysvol. Dit is 'n klomp take
wat speciale magte doen. Dit is strooptogte, dit is dis vernietiging van teikens, dis verkenning, dis sabotasiewerk, om infrastructuur van een land of een plek te vernietig. Daar is heel wat ander take wat speciale magte kan doen. En speciale magte take is nie take binnen in die landsgrens van die RSA nie. Dit is alles buiten die grense van Suid-Afrika. Ja, so dit sal achter die lijnen wees. Dit sal iets wees ook so sê nou maar om Renama op te lei of Unita of wie ook al opgelei moet word. Ja, dis een van ons take wat op ons lys is, is samenwerking met partisane magte en die opleiding daarvan. En is seker moontlik om te sê dat die panters en die valskaramaan sal nie weet waarheen om te gaan, as dit nie was vir spesmagte wat hulle sal sê waarheen om te gaan. Ja, kyk, ons het baie gespecialiseer in verkenning. Vir die wat weet, ek weet nie of jy weet nie, dat ons kleinspan vermoë, dit is waar twee ouens diep infiltrasies doen en een verkenning van een teiken gaan doen en terugkom met die informatie en foto's en sulke goed. Nou, ons is baie gespecialiseer daarin. So, een groot aanval sal nie plaasvind as indien spesmagte nie vooraf ingaan en die verkenning gaan doen het en dan die inligting terugbring sodat hulle beter kan beplan om 'n aanval of ander take te kan uitvoer. Onthou, 'n goeie verkenningsoperasie gaan op die ou end verliese beperk en verminder. Waar as jy net aanval sonder inligting kan jy verliese baie meer wees. So, goeie verkenning deur spesmagte voor die tyd is spaar van verliese en lewens. Nou, ek verstaan dat in later jare, toe die ander regiment gestig is, nadat jy nou klaar is met jou siklus en jy kry jou berei en jy is nou spesmagte opereer, kon jy vra in watter een jy sou belangstel, sê nou maar vier, die ouens wat werk met die see, met duikbote en so, die swemmers, die duikers. Vat dit 'n sekere type mens om in een regiment te wees, of is hulle nie so ver verskillend van mekaar? Kyk as jy jou siklus voltooi het, nee, onder andere een van jou vakke in jou siklus, noem hulle see-oriëntasie. Dit is maar die basiese opleiding op seewerk. Met ander woorde, swem, bietjie duik, dit is see-navigasie, dit is bootwerk, alles omtrent die see. So, hulle identificeer die goeie manne daar. En jy as operateur wat later kwalificeer, kan 'n besluit maak, nee, dis vir jou, en jy kan besluit, jy wil soontoe gaan. Alle operateurs wat aan die einde van sy siklus kwalificeer as 'n operateur, kan 'n optie uitvoer, met ander woorde, watter eenheid toe hy wil gaan. Nou, jy het nie drie keuses, jy het nie meer nie. Maar een van die keuses is om na vier rekkie toe te gaan, as jy belangstel om verder opgeleid te word as 'n seewaartse spesmagte operateur. Dit is nou aanvalstyk 1 en aanvalstyk 2, onderwater, springstof, alles wat die see aan betref. Dit beteken, daai lid wat soontoe gaan, gaan nog 'n siklus doen, die seewaartse siklus, en dit is baie meer gespecialiseerd. Bijvoorbeeld, aanvalstyk 1 is 4 maande, en aanvalstyk 2 is nog 4 maande. Net dit alleen is 8 maande. So die hele siklus, om topgekwalificeerde seewaartse operateur te word, is omtrent hy nog 'n jaar se opleiding. Maar ook, as 'n operateur klaar met sy siklus is, en hy besluit om na bijvoorbeeld 5 spesmagte regiment toe te gaan, daar is weer ander kursusse wat hy kan doen om 'n top, kom ons sê, 'n pseudo-operateur of 'n verkenningsoperateur te word. So daar is spesialisrigtinge in elke eenheid wat jy kan volg
om in die eenheid te pas. Met ander woorde, een 5 space machter operateer te word, of een 4 space machter operateer, of een 1 space machter operateer. So, jy specialiseer in een specifieke richting, en in die richting waarin jy belangstel, kies jy jou eenheid waartoe jy gaan, want jy wil die kursusse doen. So, jy gaan na die eenheid toe, en dit en die uitoefening van die keuse is individueel, en dit is die mense, die jong operateurs kan besluit na wat er eenheid toe hy wil gaan. Maar daar was al voorheen operateurs wat geslaag het, wat hulle voel, daar is te min operateurs by die eenheid, dan sê hulle, sorry, allemaal van julle gaan na die eenheid toe, en het hulle nie een keuse gehad om uit te oefen na wat er eenheid toe hulle wil gaan nie. Maar ek kan onthou, in my vroeër jare het hulle die ouens gestuur na volgens hulle keuse is. So ek het iewers gehoor, dit kost meer om een space machte operateur op te lei as 'n vegvlieënier. Wel, ek het so ruk terug, was ons 'n paar ouens toe ek space machte toe. Nou later, toe ek nou 'n senior sameur word en ek nie meer in die bosse rondhardloop en kom ons sê, terroriste jag nie. En ek betrokke was by evaluasies en werwing en daai goed as a admin operations en technical warrant officer, het ons eendag gesit en ons het gaan kyk, wat kost dit 'n operateur van die begin af tot en met die einde wat het kost om hom op te lei. En nou, sekere kursusse was het goedkoper per operateur en sekere syklusse, ek noem syklusse, sekere syklusse was het goedkoper om 'n operateur op te lei en sekere syklusse was het baie duurder. Die rede daarvoor is, as dit 'n klomp operateurs is, kom ons sê kandidate of studente, hulle kry nou opleiding, maar dit is 'n groot groep, soos wat ons groep was, dan is dit goedkoper per lid, omdat, kom ons vat bijvoorbeeld een voorbeeld, 'n C-130 moet vlieg van punt A na punt B. As dit 30 operateurs is wat in daai vliegtuig inklim, dan is die koste van daai C-130 word gedeel deur 30 operateurs. Dis wat het gekos het vir daai C-130 om te vlieg van punt A na punt B. As dit net 6 operateurs is, dan word daai koste van daai selfde vlug van punt A na punt B gedeel deur 6. Dit beteken dat elke operateur dan baie meer is. En so was dit met al die siklusse. Sodra daar 'n klein siklus is, was die kostes om daai klein groep op te lei baie meer as wat dit byvoorbeeld kom ons sê 35 of 30 operateurs is. So hoe groter die groep is, hoe goedkoper, hoe minder was dit om 'n spesmagte operateur op te lei as wat dit byvoorbeeld 3 ouens sal wees of 6 ouens sal wees. Wat al gebeur het, dan is die koste per operateur baie meer. Maar hoe dit ook al sê, dit is definitief baie meer en ons het uitgewerk per siklus, verskillende siklusse het ons uitgewerk en dit was nogal 'n oefeningkie om uit te werk wat het dit 'n operateur gekos om opgeleid te word totdat hy kwalifiseer as 'n operateur. Dan praat ons nie van gevorderde kursus nie. Ons praat net van die siklus. Gevorderde kursusse soos aanvalsduik, sniping, springstof, as hulle nou spesialiseer daarin, dan is dit baie meer. Maar ons het die kostes uitgewerk net van 'n siklus. En net die siklus was meer het meer gekos as om 'n vegvlieënier op te lei. Wel, ek is bly, daar is nou iets wat ek gehoor het wat half die waarheid is. Daar is soveel stories oor julle.
Wat ek bly sê, dis een van die redes kom ons so dankbaar is om met julle te mag praat. Kan ek nie vra, wat is een spesmacht over projecteer? Hoe lyk hy? Wat soek julle in die man? Dit is een boek vol, Koos. Dit is een snaakse persoon. Baie mense dink, yes, en ek het nou die dag een praatjie gegee hieroor. Want as jy, ons het sulke praatjies wat ons gee, dan wat SASFA, die South African Special Forces Association, hulle om geld in te samel, hou hulle praatjies by plekke en hulle bie wijn op en wapens en bierbekers en foto's en allerhande goed, om geld in te samel vir SASFA. Is jy bewus van SASFA op hierdie stadium? Ja, ek wil graag met hulle praat, maar ek wil hoop dat jy my kan vertel hiervan, want ek verseker jou, daar is honderde mense wat hierna luister en graag sal wil help, as hulle net weet hoe. Ja. Ja, nou, ek het, nou so rukkie terug, het hulle my uitgenooi om 'n praatjie te lewer by, ek dink het was in Germiston, of Springs, ek is nie seker nie, is een van die twee, en ek het ingestem, ek sal het doen, en wat ek wel weet is, en ek het al 'n vorige praatjie ook aangebied waar ek gepraat het oor 'n spesifieke operasie of oorlog. Dis wat die manne wil hoor by so praatjie. En ek het later besluit, ek gaan nie so praatjie gee nie. Ek gaan 'n praatjie gee oor die spesmagte opereer as mens. Wie is die persoon wat mense nie weet nie? Nou, ek kan 'n boek daaroor praat. En die spesmagte opereer, of kom ons stel het so, wat die buite siviele mense ken, is die woord rekkie. Dit is wat hulle ken. Nou, as jy vir die meeste mense vra, wat is 'n rekkie, dan gee hulle vir jou hierdie klomp onwaarhede oor die persoon. Hy is ontsettend aggressief. Hy kan nie, as hy terugkom, kan hy nie in die samelewing, ja, hy kan nie aanpas by die samelewing nie. En allerhande goed. Ek meen, daar is derduisende sulke stories. Nou, ek kan het onomwonde stel, dat as ek, afgesien dat ek 'n spesmagte opereer is, en ek kyk na my vriende, en ek ken hulle, is dit die mees gebalanseerde mense op aarde. Dit is nie die mens wat die of die type mens, die aggressiewe oorlog, Rambo type, wat mense dink hulle is nie. En dis wat die mense dink. Hulle dink, dit is hierdie heavy grensoorlog, aggressiewe mal ou. Dit is nie so nie. En snaaks genoeg, die spesmagte operateurs wat ek ken, ek kan nie dink aan een spesmagte operateer, wat as hy terugkom van operasies af, en ons praat nie van een operasie nie, ons praat van baie. Met ander woorde, jy kom terug, jy is rukkie by die huis in Durban, en is die lankie, en klim jy weer op een vliegtuig, gaan jy na elderse plek toe, en jy gaan doen die volgende operasie. En in die operasie is mense gedood van jou vriende, daar is van jou vriende gewond, of jy self, en dan kom jy terug Durban toe, en jy is rukkie daar, en dan gaan jy weer na die volgende een toe. En daar was nooit nodig om berading te doen op hierdie ouens nie. Want hulle is so sielkundig gekeer, dat hy heeltemal stabiel is, en niks trigger om, dat hy sielkundig onstabiel raak, of war post-matic stress kry nie. So, die stories wat rondloop oor die spesmagte operateer, hoe hy is, en hoe hy lyk, is heeltemal die teenoorgestelde is wat die meeste mense dink. En dan as jy so 'n praatjie hou, soos daai praatjie wat ek gehou, dan vra ek vir die gehoor, as ek met hulle praat, wie van julle
ken een rekkie, want dis die woord wat hulle ken. En jy sal ook achterkom, ons gebruik nie die woord rekkie nie. Ons gebruik die woord spesmagte operateer. Die siviele mense en die ander weermagsdele, hulle praat van die rekkies. Ons gebruik nie die woord nie. Ons praat van een spesmagte operateer, of kortweg net een operateer, want ons weet ons praat van spesmagte. So, ek weet nie van een operateer in my hele loopbaan, wat moes speciale sielkundige berading gekryd, omdat hy oorlog gemaakt het nie. En die rede daarvoor is dat hulle sielkundig, van die begin af, word hulle sielkundig gekeer, as hy tydens sy siklus enige afwijkingstoon of iets, sal hy nie aanvaar word nie, en dan sal hy teruggaan na sy eenheid toe. Hy sal ge-RTU word, return to unit, waarvan aan hy gekom het, en hy sal nie aanvaarbaar wees vir spesmagte nie. So, ek kan het onomwonde stel dat die meeste, nie die meeste nie, ek jok, almal in spesmagte het nooit sielkundige berading gekry na groot kontakte, groot konflik, groot oorlog, dit was nooit nodig nie. Wel, ek kan saamstem daar, ek het nou die eer gehad om een paar van julle te ontmoet, en het my by my opgekom dat jy kyk hier na een baie, baie speciale mens, want hy lyk nie vreeslik gevaarlik nie, hy lyk nie soos Rainbow nie, hy is baie bedaard, hy is een baie rustige mens, dus daar is net iets anders omtrent daai ou is. Ja, as ek vir jou staalkie mag vertel oor SW, kan ek? Ja, asjeblief, as hy nie daarvan hou nie, sal ons het uitsnui. Nee, maar ek voel vere vir hom. Ek voel vere vir hom. Dit wat ek sê is die waarheid, is nie grappies nie. SW en ek het saam kering gedoen deur die siklus gaan, ons het saam oorlog gemaak, ons het saam baie dinge gedoen. SW is op 'n stadium uit, vroeër uit, as 'n adjudant-offisier. Een samioor, hy is uit as een samioor, en hy het een vol student gaan word, jy kan het nie glo nie, hier gaan hy tussen studente, eerstejaars studente, en hy word een eerstejaars student, en hy begin te swat, hy biokinetika geswat, en hy het sy graad gevang, en hy begin werk, by plekke en goed, en so, ek en SW is tot vandag toe groot vriende, van die tyd af tot nou toe, ons sien mekaar nog baie, ons praat gereeld, so ons is groot vriende, en omdat ek en hy vriende was, het hy vriende gekry in die universiteit, wat sy vriende geword het, en omdat hulle sy vriende geword het, obviously, word hulle my vriende, en so het ek sy vriende ontmoet, en hulle siviele ouens wat miskien net diensplig gedoen het, en hy is uit, en hy is, hy doen een werk op een plek, saam met SW geswat, en hulle het vriende geword, en opdat hulle vriende is, het ek vriende geword van hulle, ons het saam gebraai, saam rugby gekyk, saam dinge gedoen, saam op toere gegaan, en dit het vir jare so aangegaan, en op een dag, kom die gesprek uit oor spesmagte, en ek, vraag die ouwens, nou sit die klomp vriende so om ons, en ek vraag vir hulle, hoorie, weet julle wat het SW voorheen gedoen? En hulle weet nie, ek sê vir hulle, hoorie, hy was spesmagte operateer, hy was een rekkie in spesmagte, hulle het amper op hulle rug geval, so SW het nooit daarvan gepraat nie, en dit is hoe ons is, ons praat nie daar oor nie, ons praat nie oor mense, ek gaan nie rond en sê vir al my vriende, of nieuwe vriende, of mense, hoorie, ek is hierdie heavy nie, ek was in spesmagte, en ek brek daar oor, en sê, ons praat net nooit daar oor nie, tensy iemand my uitvra, dan sal ek om antwoord, jy weet, en ek sal vir hom die feite gee, maar ek het gevoel, in my situasie, as een senior persoon van spesmagte, en een adjudante officier, een samioor, en wat een RSM was, van verskillende spesmagte eenhede, ek gaan die waarheid versprei en verkoop en vir mense gee oor die spesmagte operateer, die mens. Want dit is waar die meeste mense 'n groot wanindruk het van spesmagte lede. En uit daai praatjie, om terug te verwys na daai praatjies wat ek gee, dan vraag ek in die gehoor, wie ken 'n rekkie? Dan steek 'n ou se hand op.
En dan vraag ik van hom, okay, wat weet je van die ou? Nee, Jesse, hij was op die grens en hij terroriste sy ore afgesny en as souvenirs en hierdie ou is nie lekker nie, hy is ontzettend agressief. En dan vraag ik van wat sy naam, dan ken ek hierdie ou van geen kant af nie. En ons het lyste wat ons kan naslaan of een ou in spesmagte was. Maar ek wat so lank in spesmagte was, sal weet, as ek een naam hoor, sal ek weet of hy daar was of nie. Maar daar loop soveel mense rond daar buiten, wat beweer hy was rekkie. Want dit is die eerste ding wat hy doen, hy is rekkie. En dan sê ek vir mense, as jy wil weet of hierdie ou werk in spesmagte was, vraag vir hom wat is sy operateursnommer. As hy nie sy operateursnommer vir jou kan gee nie, dan was hy nooit in spesmagte. Ja, hulle die story vertel van dat jy een hondjie kry en dan moet jy die hondjie se keel afsny en allerhande nonsens wat absoluut geen opgevoede mens ooit sal doen nie. En ek het die vraag vir jou hier gauw. Koos, ek wil vir jou sê. Ek luister. Ek wil vir jou sê, die story oor die hondjie, nee, is seker die eerste story wat opkom. Reg oor waar ek al lesings aangebied het of werving gedoen het. Ek begin altyd my wervingspraatjie deur wie van julle ken spesmagte ouens? Praat ek met die gehoor, laat hulle eers vir my die informatie gee. En dan is daar ten minste een ou wat opstaan en sê, hoorie, maar hy het gehoor, ons kry een hondjie van kleins af en ons maak hom groot en op die ou end moet ons hom doodmaak en afslag en eet en as ons dit doen, dan slaag ons. Al die stories, die story van die hondjie kom gereeld uit. Ja. Jy praat van jou praatjies wat jy aanbied. Mag ek vraag, as mense jou wil kontak, moet hulle dit doen deur die spesmagte bond of kan hulle direct met jou kontak maak? Mag ek jou adres hier neersit? Of wat moet hulle doen? As iemand hier luister en hy sê, wil graag by jou hoor. Ok, kom ons stel het vir jou so, Koos, as dit een gemeenskaplike praatjie is, met ander woorde, dit is een groot groep mense, dan wil ons een goeie ding daarvan maak. So, dan moet hulle deur SASFA werk. As hulle specifiek vir my vraag vir praatjie, en ek moet praat oor een specifieke onderwerp, dan denk ek moet hulle deur SASFA werk, maar hulle kan my direct skakel vir dit, en ek sal deur SASFA werk. Verstaan? So, as dit een klein groepie mense is, nee, dan skakel ek SASFA uit. Dan sal ek het doen sonder hulle medewete en sulke goed. Jy weet, as dit nou nie... SASFA is die bond van julle allemaal behoort. Selfs, ek wil amper sê, die ouwens na jou tyd ook, nie dat daar baie na jou tyd is nie, maar ek bedoel na 1994. En ons gaan daarby ook kom. Is daar enige manier om ons SASFA kan help? Ja, kyk, SASFA, die organisatie SASFA, wat staan vir South African Special Forces Association, is die oorhoofse lichaam vir die hele spesmagte bond, as ek het so mag stel. En onder die SASFA bond het ons forte, ons het Fort Hunter, wat Johannesburg gesetel is, ons het Fort Swartkop, wat in Pretoria gesetel is, en dan is daar een fort, ek kan nou nie hulle name onthou nie, in die Kaap, in Durban, is daar een fort, daar is verskillende forte, en hulle allemaal, hulle voorsitters, hulle is lede van die SASFA organisatie, met ander woorde die bond. Maar hulle allemaal val onder een lichaam. So dit is hoe die hiërargie werk. Ons het die SASFA en dan onder SASFA het ons die forte wat elkeen op sy eis bedryf. So een fort, soos Fort Swartkop, ek val onder Fort Swartkop omdat dit in Pretoria is, kan ook so praatjie reël net onder die fort. Maar hulle sal altyd SASFA betrek by so iets. Met ander woorde, hulle verwittig, ons gaan so iets doen. Maar dit is nie net praatjies nie,
Koos, dit is ook humanitaire hulp aan plekke. Ons gee geld, ons stuur kos. Dit is een groot organisatie. Dit is en ons help financieel uit ou spesmagtelede wat sukkel. So dit is een groot goeie doel hierdie SASFA. En van hierdie praatjies wat ons doen ons deur SASFA sodat hulle die oorhoofse ding doen. Met ander woorde, die geld kom dan, as daar geld betrokke is, kom dan soontoe. Want onthou, ek het gesê, by so praatjie verkoop ons bierbekers, wynglase, ou spesmagte wynbottel, wyn met ons spesmagte wapen op. En ons kry heel wat goeie geld daarin en ons bied dit op. Met ander woorde, dit is 'n fundisie wat ons hou. En jy sal nie glo wat van hierdie servies betaal vir 'n bottel wyn nie. Dit gaan oor duisende rande. En dit is hoe ons geld kry vir die spesmagte bond en hierdie geld word aangewend vir humanitêre hulp en operateurs wat miskien sukkel of mediese hulp nodig het en sulke goed. So dis eintlik 'n baie goeie organisasie. Ja, dit klink vir my absoluut die moeite werd om hulle te ondersteun. Ek dink enige iemand wat hier luister en wat 'n bydrae wil lewer, wel doen dit. Ja. Ja, nee, dit is en almal wat verbonde is aan hierdie SASFA, niemand kry enige geld daarvoor. Byvoorbeeld, as ek uitgenooi is om 'n praatjie te lewer, ek doen dit vrywilliglik. Ek kry nie geld daarvoor nie. Al betaal ek petrol om van hier af te ry Germiston toe om 'n lesing aan te bied of om so 'n praatjie te doen. Ek vra nie geld vir my petrol nie. Ek doen dit vrywilliglik. Ek ry met my voertuig en gewoonlik gee hulle vir jou darm kos. So dit is nice. En wat ook nice is, as jy by so iets kom, die belangstelling onder die siviele mense en vrouens en kinders, en onthou baie van die jong mans en die jong seuns was nie in die weermag nie. Hulle word nie meer opgeroep nie. Hulle doen nie meer diensplig nie. Hulle stel ongelooflik belang in spesmagte. En so praatjie is vir hulle iets besonders en hulle sal vrylik geld gee of hulle koop vir jou 'n drankie of hulle sal die kos vir jou aandra en sulke goed. Dis ongelooflik. So praatjie is ongelooflik. Die vorige praatjie wat ek bygewoon was oor die 250 mense in die saal. So ons praat van baie mense en daar was al groter byeenkomste gewees waar ander operateurs praatjies aangebied het. So dit is en ons hou hierdie praatjies gereeld en die mense wil dit graag hoor. So as ek wil weet of julle so 'n praatjie gaan lewer in my area, hoe gaan ek dit uitvind? Moet ek gaan na die webwerf? Jessie, Koos, ek weet nie wat die volgorde om te gebeur nie, maar ek kan vir jou nommers gee van die voorsitter en hy en van die ander betrokkenis wat hierdie goed reël, en jy kan maar deur hom praat, want die SASFA voorsitter is Chris Roelofse. Hy kom ons sê hy reël so ding en hy besluit wie moet die praatjie gaan doen en sulke goed, maar daar's spesifieke praatjies wat hulle onderwerp wat hulle spesifieke ouens kies om daai praatjies te gaan gee. Onthou, 'n versoek kom van kom ons sê 'n kerkgemeenskap af en hulle vra kan spesmagte 'n praatjie kom gee en hulle hulle kies nie 'n spesifieke onderwerp nie. Dan besluit die SASFA wat se onderwerpe hulle gaan gebruik. En dan kyk hulle ook in daai gebied dat dit nie 'n dubbele kom ons sê dieselfde goed is wat weer gepraat gaan oor word nie. So hulle wissel dit af. OK, dis baie interessant en ek is seker ons sal mense as hulle weet hiervan sal dit ondersteun. Daar is 'n geweldige belangstelling in Suid-Afrikaanse spesmagte. Ek het
toe ek nou uit Suid-Afrika uit is, Switserland toe, en moes ek oor 1000 boeke achterlaat, my bibliotheek, allemaal geschiedenisboeke, allemaal oorlogsboeke, en het elke minstens 3 keer gelees, vanaf ek 5 jaar oud is. En jy weet die een ding wat jy nie vind in hierdie historiese boeke nie, en het een paar myself geskryf, jy kry nie die menslike element daar nie. Jy hoor van die groot veldslagte, ons kan praat vir hier oor El Alamein, ons kan praat oor Kyoto, maar ons hoor nie van die individu wat daar was, en waar die hy is nie, en dit is hoekom, toe ek gehoor het by SW, toe skalk vir my sê, jy doen nie, die praatjes gedoen oor wat is die spesmagte, wat is die mens, dis wat my die meeste interesseer hier. Ja. En nou, as ons kan aanvang daarmee, wat precies, wat is die spesmagte ou? Ons het bietjie afgedwaal, ek weet, jy kan vir ure lang praat. Ja. Ja, onthou jy, ek het vir jou gesê, ek kan een boek deel daar oor praat, en ek kan liries raak hier oor, en ek kan baie praat, maar wat jy net nou van gevra het, wat ons een bietjie afgedwaal het, is die type ou, kyk hulle tydens jou hele siklus word jy gereeld geëvalueer deur sielkundiges en sulke goed. So, die type persoon wat spesmagte na kyk, is, verwys na die menslikheidsdimensies, as ek het so mag stel, waarna kyk hulle, as hulle spesmagte operateer wil hê. Nou, daar is 14 menslikheidsdimensies. Nou, menslikheidsdimensie is iets wat jy nie kan sien nie. Die kandidaat of die student moet iets doen, so dat jy dit kan sien. Met ander woorde, hy moet 'n daad doen, 'n klein oefeninkie of iets, so dat jy die menslikheidsdimensie kan vaststel. Nou, die menslikheidsdimensies is goed soos deursettingsvermoë, uithou vermoë, leierskap, oordeel, spanwerk, agressiwiteit, en as ek kan stilstaan by agressiwiteit, daar is 2 types agressiwiteit. Die eerste een is die verkeerde agressiwiteit, en dan kry jy 'n ander agressiwiteit wat die regte een is. Met ander woorde, die persoon het beheer oor sy humeur, en hy het beheer oor sy vrees, en sulke goed, hy kan hom beteel, en dan kry jy die persoon, wat die verkeerde agressie uit, hy tree onmiddellik op, en hy gaan oor na 'n daad toe, en dit is nie 'n persoon, wat ons kan inneem in spesmagte nie. Die rede daarvoor is, as jy kyk na hierdie menslikheidsdimensies, die 14, dan kom het op neer, dat as jy die verkeerde menslikheidsdimensies het, met ander woorde, ons vat nou net weer die agressiviteit, en in 'n operasie tree die ou radikaal op, of hy is oor agressief of iets, dan kan hy sy eie lewe in gevaar stel, as ook die lede in die span, sy lewens in gevaar stel. So ons kan nie 'n oor agressieve type persoon in spesmagte hê nie. Dit is taboe. En dan kan ons verder gaan, as jy kyk na ander menslikheidsdimensies, oordeel, kom ons kyk na die sielkundige vlak. Nee? Die sielkundige vlak, as 'n persoon sielkundig onstabiel is, precies dieselfde, hy gaan sy eie lewe in gevaar stel, en ook in 'n span, gaan hy sy spanlede in gevaar stel. So, 'n persoon wat sielkundig onstabiel is, kan jy nie vat nie. So, ons moet 'n metode vaststel om 'n ou te kan toets, om daai menslikheidsdimensie sterk na vore te bring. En dan kies ons die regte persoon. So, om terug te kom na die type persoon wat ons soek in spesmagte, is daai 14 menslikheidsdimensies, en ek het Jesus, as ek so uit die vuisheid praat, jy weet, ek het nou gepraat van deursettingsvermoë, uithouvermoë, leierskap, agressiwiteit,
Daar is 14 van hulle, maar ek kan nie onmiddellik dink aan al 14 nie. Ek moet net weer my dokumente uithaal en kan ek al 14 vir jou gee. Nou, ons kyk na die menslikheidsdimensies. En as jy die menslikheidsdimensies saamgooi, dan kry jy 'n spesifieke persoon. Die persoon wat jy graag in spesmagte wil hê. En daarvolgens word hy gekeer. En daarvolgens word hy aangesê om voort te gaan met spesmagte opleiding. So dit is 'n persoon wat baie avontuurlustig is. Met ander woorde, hy is lief vir die natuur, hy is lief vir dinge te doen in die bos, as hy 'n bosoperateur is, en die seeoperateur is die ou wat mal is oor die see en die visse en duik en sulke goed. So jy kry die verskillende operateurs. Maar as 'n mens 'n lyn trek, is dit dieselfde tipe persoon. Dit is ek wil vir jou 'n interessante ding vertel van 'n man en 'n vrou wat jare toe ek nog in een rekkie was in op die Bluff in Durban. Het daar 'n man en 'n vrou daar aangekom. Hulle het hulle sintese gedoen op spesmagte operateurs. Hulle het 'n studie kom doen om te kyk wat se tipe mens is hierdie rekkies, om dit so te stel. En later, toe hulle nou klaar is met hierdie studie, toe praat hulle met ons en hulle sê vir ons, dit is ongelooflik wat uitgekom het uit hierdie studie uit. Hulle meesters of so iets gedoen, 'n sintese oor die spesmagte operateer. Hulle sê, wat opvallend was, is dat die meeste operateurs het dieselfde belangstellings, hulle luister dieselfde tipe musiek, hulle ry dieselfde tipe karre. Dis ongelooflik wat daar uitgekom het. Dit is incredible en ek het nooit so daarna gekyk nie. En tot is daar 'n lyn getrek met hulle vrouens waarmee hulle getrou het. Die tipe vrou, hoe hulle is en sulke goed. Dis was ongelooflik vir my interessant om dit te hoor. So om te vra wat jy gevra het, wat se tipe mens is die operateur? Wat se mens soek ons? Dan is dit maar 'n wye spektrum oor hoe ons ouens kies en waarna moet hy aan voldoen om daai tipe persoon te kies vir spesmagte. Maar dit is 'n persoon wat baie stabiel en rigting in sy lewe het en dit is gewoonlik en ons spog baie keer daaroor en sê dit is ouens wat baie drink en dit hulle spog daaroor, maar as jy gaan kyk dan is hulle nie groot drinkers nie. Hulle drink nie eintlik nie. Byvoorbeeld ek drink net so nou en dan ietsie. Maar ek is nie 'n drinker nie. En verder kan jy ook sê dit is Christelike mense, mense wat Christelik is. Dit is nie bose mense nie. Wat baie mense anders te dink. Dit is nie so nie. So om kortliks vir jou te sê, wat se tipe persoon is die spesmagte operateur wat ons soek, kan ek nie op die punt 'n knoppie druk en sê dit is wat ons soek nie. Ek kan dit nie mooier stel as wat ek het gestel het nie. Maar jy weet presies wat jy nie soek nie. Dit is hoekom jy hulle sit onder hierdie geweldige druk, sonder slaap, sonder en jou natuur kom uit. Daar's nie 'n manier hoe jy, ek dink aan toneelspeel, as jy so moeg is en onder soveel druk is nie, en dan aanvaar ek al kom seker soms lelike persoonlikhede uit. En weet jy, ek wil vir jou sê, Koos, baie mense vra, hoekom het ons 'n kering? Hoekom? Waarvoor? Hoekom het ons die ergste kering in die wêreld? Jy weet, ek wil net vir jou sê, ek weet nie of jy daai organisasie ken wat die boeke skryf, James Weekly, oor wapens en sulke goed. Ja, absoluut. James, baie bekend. Dis die James, hulle maak die James tydskrifte en boeke oor wapens en tanks en jy weet, oorlog. Goed. Nou jare terug het hulle 'n span aangestel om evaluasies te doen reg oor die wêreld om te kyk na die spesmagte kerings. Hoe die kerings is van alle spesmagte reg oor die wêreld, Amerika, Engeland en ander lande.
En onder andere het hulle na ons toegekom. En hulle het na ons kering gekyk. En hulle het tot een slotsom gekom, laat ons mal is. Dit is nie moontlik dat een mens so iets kan deurgaan nie. Nou volgens hulle is ons kering die ergste in die wereld. Nou, ons het nie een saak wat ander mense van ons dink nie. Ons weet, hoekom het ons een kering? Nou die kering is om die regte persoon te keer vir spesmagte. Die doel, as jy gaan kyk na die geskrifte van die doel van kering, is om te bepaal, dit is wat die definitie sê, is om te bepaal of die kandidaat die vermoëns het om opgeleid te word as 'n spesmagte operateer. Dit is wat die doel is van kering. Nou, ons het nie 'n saak met die wêreld as hulle dink ons is mal en ons kan, ons is heeltemal onmenslik, want hulle sê ons is onmenslik, want ons gee nie kos nie, ons gee nie slaap nie, en ons tap die ouens tot op die ergste punt van amper dood, en daar is mense wat al dood gegaan het op kering, maar dit is nie die doel nie, ons weet hoekom die doel is. Nou, om by die punt uit te kom, hoekom doen ons kering? Ek het vir jou die doel gegee, nou sê ek vir jou, wat is die werklike rede, hoekom ons kering doen? As 'n persoon kos kry, en hy kry slaap, en hy kry rus, en jy weet, en hy is normaal, en jy moet toetse doen met hom, sekere toetse, met ander woorde, hy moet take doen, dan kan hy jou bullshit. Met ander woorde, hy kan goed wegsteek. Maar as 'n persoon lang afstande stap, met swaar uitrusting, met geen kos, geen slaap, vir 4,5 dag, en jy doen toetse aan hom, op hom, dan kom die ware persoon na vore, en nie die geskuilde persoon daar agter nie. Met ander woorde, en hy kom nie eens agter, as hy so moeg is, en honger is, hy kom nie eens agter, hoe tree hy op nie, maar ons as evalueerders sien dit, en ons kan hom een verslag oor hom skryf, en sê, hierdie ou is nie voldoende vir spesmagte nie, of hierdie ou beskik oor al die vermoëns, om opgeleid te word as 'n spesmagte operateur. En dit is so vir swart en wit. Korrek, is nie wat ek sê nie. Dit is feite. Ja, dit is feite, en ek dink as ons kyk na julle syfers waar ouens nie slaag nie, jou drop-out syfers, is die hoogste in die wêreld. Ek dink as julle 10 ouens daar sit, gaan 9,5 dit nie maak. En ek verstaan dat die Britse SAS en die Franse spesmagte, die Amerikaners, is op so 6 uit 10. En die SEALs, dink ek, staan op so 8 uit 10. Maar hulle kom nie na by die Suid-Afrikaanse syfers nie. Nee, nie na so my nie. Ek weet nie of jy die getalle reg het nie, maar dit werk uit op 6%. Met ander woorde, 6 uit 100 uitslaag. Daar was kerings gewees wat heel wat het gemaakt het. Jy weet, ons die getalle wat het geslaag het is heel wat. En dan is daar keringskursusse wat niemand het gemaakt het. Met ander woorde, die kering het opgehou hier in die middel ergens. Dan stop hulle die kursus. So daar's 0% en dan was daar meer as 6%. Maar oor die jare is dit 6%. Jy kry groepe wat goeie kandidate het en jy kry groepe wat nie sulke goeie kandidate het nie. Ek weet van 2 kursusse wat doodgeloop het. Met ander woorde, niemand het dit gemaakt nie. Dan is daar 1 kursus, en ek kan sy naam noem, wat net 1 ou dit gemaakt het. En hy was Frans Fourie. Hy het later 'n volkolonel geword en bevelvoerder van 1 spesmagte regiment. Hy is die enigste op sy kering wat geslaag het. En dan was daar 'n kering wat net 2 gemaakt het, en dan was daar keringskursusse wat 20 dit gemaakt het. Verstaan jy? Maar die gemiddel is 6%. Dit is absoluut verstommend. Nou,
Dink jy geloof speel 'n rol hierso? Jy het net vir my gesê hulle is almal Christelike tipe mense. Maar dink jy dat geloof 'n rol speel? Ek voel 'n spesmagte opereer moet waarde hê vir lewe. Ek voel hy moet waarde hê vir die natuur en vir die mensdom, en vir diere. So jy sal vind dat hy nie 'n groot jagter is nie. Hy baie van hulle, ek sien nie almal nie. Baie van hulle wil nie eens jag nie. Wil nie eens 'n bok skiet nie. Dit is teen sy beginsels om 'n bok te skiet. So as ek so luister na my vriende, is hulle groot Christene. Met ander woorde, hulle beoefen 'n Christendom, hulle lees die Bybel, hulle gaan kerk toe en hulle praat openlik oor Christus en die geloof, die Christelike geloof. So ek voel dat in die spesmagte omgewing is dit 'n moed. Is ek meen jy lewe naby aan die dood, jy lewe naby aan gevaar, jou makker kan doodgaan langs jou wat al gebeur het. Dit is 'n harde lewe. Dit is 'n lewe wat jy gekies het en ek voel dat jy ten minste 'n Christen moet wees om hierdie tipe werk te doen. Dit is 'n persoonlike opinie, ander mense sal van my verskil. Ok, ek wil nou gou 'n paar spesifieke vrae vra, want ons jy sal my nie glo nie, daar sal 'n uur verby en ek is diep dankbaar. Was daar 'n groot verskil na 1994 met die veranderinge wat gekom het? Eintlik al in 1989 is dit nie, na Kyoto, die slag van Kyoto kan 'n wal verby is, toe die wêreld bietjie begin al uit opgehou. En was daar 'n groot verskil? Ja, kyk, die grensoorlog het gestop in April 89, as ek het nie mis het nie. Het die grensoorlog klaar gemaak. Ek praat onder korreksie, maar het is in 89. So van 89 af het dinge drasties verander in die weermag. Baie dinge is afgeskaal, eenhede is toegemaak. Ek meen eenhede soos 3-2 bataljon het heeltemal toegemaak. Omega toegemaak, jy weet baie van die grens basisse, die Boesman bataljonne het toegemaak, is nie meer nodig vir hulle nie, so daar was 'n groot verandering in die hele weermag, tot en met 94 het daar baie dinge verander, en in spesmagte het dinge ook verander, die groot operasies het minder geword, alhoewel ons nog operasies gesoek het, jy weet, om die jong operateur die ondervinding te gee. Byvoorbeeld het ons besluit, ons het nie besluit nie, die ministerie het besluit om spesmagte in te roep om te help met renosterstropery in die Krugerwildtuin en die ouens het dit baie geniet. Hulle het 'n paar kontakte gehad met stropers en hulle gedood. So hulle het die gevoel gekry. En dan het CAR, Central African Republic, oopgegaan vir ons weermag om op te tree as UN, United Nations soldate, wat ons met wit helikopters en wit panserkarre en blou helmets rondgeloop het in CAR. En het spesmagte ook soontoe gaan om inligting te bekom van die rebelle af en het hulle kontakte gehad met die rebelle en daar was operateurs wat met voertuie in hinderlaag ingery het van die rebelle en na kontakte ontstaan en van ons ouens is gewond en hulle het hulle ook self oopgeskiet en klomp van die rebelle doodgeskiet. So dit het nog plaasgevind. Dit is nie dat alles net tot einde gekom het nie. So spesmagte het nog gereeld kom ons sê operasionele velde gaan soek om jong operateurs 'n bietjie ondervinding te gee oor kontakte en hoe om oorlog te maak en sulke goed. En die Bangui konflik, ek weet nie of jy
bekend is oor die bankie konflik wat die langste kontak in spesmagte was. En dit is in 2013 of 14, ek is nie seker nie, maar ek dink amper is 2014 het dit plaasgevind. En dit was een groot kontak. Dit was eindelijk een oorlog. En die langste wat ons nog gehad het in spesmagte. En ons ou operateurs was nie eens betrokken nie. En dinge het daar uitgekom, hoe goed is ons spesmagte daar gewees. Dit is ongelooflik. Die stories wat daar uitgekom het, daar is ook een boek geskryf waaroor, ek kan nie onthou wie dit geskryf nie, maar daar is een hele ding geskryf oor die Bangi konflik. En daar kan jy sien, hoe goed is ons jong operateurs wat nou tans in spesmagte is. So, ek sê nie dat spesmagte vorentoe sy standaard gedaal het nie. Ek kry die gevoel dit het gebeur, onthou ek was in 2014 uit, toe gaan ek op pensioen, en op daai stadium het ek al 'n afname gesien in die kwaliteit en die standaarde, wat nie vergelyk kan word met ons ou lede van toenertyd nie. Daar is definitief 'n verskil, maar die kering en die siklus bly nog presies dieselfde. Die manier wat hulle evalueer, die manier wat hulle gekeer word, is volgens boek gestaaf, en dit word gevolg, die prosedures om mense te keer, dieselfde curriculum word gebruik op kering. Hulle stap die eerste been 50 km, die tweede een is Kasewek dra, die derde oefening is die octopus, die vierde oefening is die eisterkruis. Dit en die afstande bly dieselfde, so hulle hou dit precies dieselfde. Hulle het gevoel om so curriculum te skryf, laat daar nie afgewend word van die standaarde nie. Dit beteken dat elke kering is precies dieselfde. Elke siklus is precies dieselfde. Alhoewel, onthou, technologie word verbeter, wapens word nuut, radio's, jy kan nie glo hoe vorder die technologie op radio's nie. Jy moet nou blerry wille graad hê om ons nuwe radio's te hanteer. Dit technologie raak net beter. En so is die siklus ook langer. Jy sal nie glo nie, die siklus is nou 18 maande, waar in die verlede dit net 12 maande was. En toe later, toe maak hulle dit 14 maande, en ons kan nie voorhou nie, die siklus is nou 18 maande. En op een stadium moet hulle besluit om meer te specialiseer. En want die siklus kan nie 2 jaar word nie, dit was net nie tyd daarvoor nie, dit is net te lank. En een ou wat onder sulke druk opleiding is vir 2 jaar, is 'n bietjie erg. 18 maande is lank genoeg, so hulle sal moet dink aan 'n metode om die groep te split, miskien na kering, en te specialiseer in sekere rigtings. Precies hoe die Amerikaners dit doen, die Russe dit doen, Chinese dit doen, hulle het groepe wat specialiseer in net in een rigting. So miskien sal spesmagte in die toekomst moet specialiseer in 'n rigting, sodat die siklus nie so lank is nie. Nou wat hier die Amerikaners noem, daar is 'n sekere kongresman, hy het net een oog. En hy het sy ex-Navy SEAL, en hy loop rond met sy Navy SEAL valskerm vleels, wat hy hulle noem, Trident, op sy baadjie, sy suit, op sy siviele baadjie. Ek kan my nie indink dat 'n Suid-Afrikaanse spesmagte man ooit in sy lewe gaan rondloop met sy valskerm vleels op sy siviele baadjie nie. Is ek reg as ek dit sê? Ja, Koos, is interessant dat ek foto's gesien het waar ouens 'n operateurskenteken op sy leerbaadjie dra as hy 'n biker is. Jy weet, dan het hy al, hierdie bikers het mos 'n tipe baadjie aan, dan het hy 'n groot wapen agterop aan wat sy organisasie hy behoort, dan draai ons hierdie duisende wapens op hom. En ek het foto's al gesien wat ons op ons ons chatgroepe sit en foto's waar ouens dit dra. En as ons gaan kyk
Wie die ou is, dan ken niemand die ou nie, en hy was nooit in spesmagte nie. So waar hy die wapen vandaan kry, weet ek nie. Maar daar is fake wapens wat rondgaan, wat mense dra. Maar dit is nie operateurs nie. Operateurs doen dit nie. Die enigste plek wat toegelaat word, as jy spesmagte operateer en jou vleels dra, op siviele klere, is 'n volpak klere, as jy gaan na begrafnis toe, of jy verteenwoordig SASFA, by 'n spesifieke organisasie of 'n byeenkoms soos 'n begrafnis of wat ook al, dan word daar gesê op die WhatsApp groep van SASFA van die bondeenhede, ons kom daar by mekaar, drag is dit, is SASFA baadjie met medaljes en kentekens. Dis al waar ons dit dra. Ons dra dit nie op ander maniere en ander plekke nie. Ons doen dit nie. Maar dit bring my nou by 'n punt wat ek almal van julle vra. Hoe voel jy oor 'n ou wat begin hierdie kentekens dra wat hy nie verdien nie? Ou wat daar rondloop en sê hy is hierdie groot retjie. Wat kan ons as die gewone mens doen as 'n ou vir ons begin vertel van sy brawe dade en jy begin dink hierdie ou mag dalk vir jou lieg, soos hy gewoonlik sal doen, ek meen 99% van die tyd. Hoe voel julle oor dit en wat moet ons doen daaroor? Jessie, Koos, ek kan vir jou noem, weet jy hoe baie gebeur dit? Jy kan nie glo hoe baie ouens stuur op ons WhatsApp groepe, stuur hulle in 'n persoon wat beweer hy was in spesmagte. Hy sê ook sommer hy was 'n rekkie. Jy weet, onthou jy ek het vir jou gesê ons gebruik nie daai woord vir onsself nie. So baie of hy verkoop dit aan 'n groep mense en dit kom by ons uit op 'n manier. Dan check ons op ons lyste of ons maak seker, dan ken ons die ou van geen kant af nie. En dan sê ons hy's 'n wannabe. Hy wil spesmagte ou wees. En dan het ons 'n website wat ons noem Wall of Shame. Ons sit sy naam daarop. En ons sit 'n storie daarby wat hy sê. Met ander woorde is 'n Wall of Shame. En dan het ons in die SASFA groep ouens wat dit opvolg. Met ander woorde, ons kontak hom, ons soek hom en die ouens gaan praat met hom. Is nie 'n geveg nie. Ons sê net vir hom, hoorie ou, jy versprei stories en jy sê jy's 'n spesmagte lid, maar jy is glad nie en ons vra dat jy moet ophou daarmee op 'n mooi manier. Sê ons vir die ou, luister, bly weg van hierdie goed af. Jy smeer ons naam deur die modder en sulke goed. So ons het ouens wat reageer op sulke goed. Maar wettiglik kan jy niks aan doen nie. Ek meen jy kan nou nie hom hof toe vat of so iets nie. Daar's niks wat ons aan hom kan doen nie. Maar as ons na hom toe gaan en ons praat met hom en ons sê vir hom dat ons weet van jou en ons het jou op die Wall of Shame, jy's gebrandmerk as 'n leenaar en sulke goed, dan voel die ou gewoonlik baie sleg en dan hoor ons nooit weer van hom nie. So ons doen darm iets. Jy weet, ons volg dit op en ons probeer. Jy sal nie glo nie, daar's organisasies wat fake wapens druk en dit verkoop. En daai selfe organisasie, daai groep ouens, hulle gaan sort dit ook uit en hulle gaan smoor die ding waar hulle kan. Jy weet, om dit te stop. Jy sal dit nie glo nie wat ons al gekry het nie. Is ongelooflik. Vernaam ouens wat beweer hy was in spesmagte en sulke goed. En ek het al persoonlik met mense gepraat. Hy ken my nie. En dan verkoop hy dat hy 'n rekkie was en hy was in spesmagte en dan vra ek hom uit, ek gee vir hom tou. Jy weet, ek sê vir hom, hoorie nou, wie was jou instrukteurs daai tyd en sulke goed? En onder andere 'n bankbestuurder van Absa Bank, een van die banktakke, het ek so uitgevang. Hy was die bestuurder van 'n banktak en hy sê hy was in spesmagte gewees en hy het bedank want sy vrou, hy's geskei van sy vrou kon nie meer hanteer hoe hy is nie en hy het in die aande het hy drome gehad en slegte drome gehad, nagmerries en sulke goed en hy moes bedank en toe bedank hy uit spesmagte uit
en ek gee vir hom roep hoor, ek sê vir hom, hoor jy nou, wie was jou instrukteur daai tyd, en snaaks die jare wat hy gee, was ek die instrukteur op daai siklus, en ons gaan aan, en ek gee vir hom roep, wie was jou bevelvoeder, en sulke goed, jy weet, en op een stadium vraag vir hom, ken jy vir Samuel Tuitge? Hy sê, nee, Jesse, hy ken nie so ou nie, hy kan nie so ou onthou nie, ek sê vir hom, dis ek, en dan moet jy sien hoe krimp daai oukie, dan lyk hy soos 'n klein dwergie, dan voel hy so sleg, jy weet, maar jy kry dit gereeld, en op die websites wat ons het van Space Magte, kry ons dit gereeld, dan roep ex-Space Magte outlet, dan sit hy een ding op die website en vraag, hoorie, ken julle hierdie ou, dis sy naam, hy bly daar en daar en daar, hy beweer, hy was in Space Magte, ons kry dit gereeld. Ja, ek weet julle praat aan mekaar met mekaar, en moet jou gauw een laaste vraag vraag, huwelik, ek kan my dink, dit moet moeilik wees vir een Space Magte man om een goeie huwelik te hê. Nie omdat daar iets fout is met jou of met haar nie, maar julle is nooit by die huis nie. Julle is so uitgegaan het in die veld, weg van die huis, wat 8 maande, jaar, as ons alles by mekaar tel, gemiddeld. Hoe hou een huwelik in so situasie? Hoe is dit moontlik? En jou kinders, wat dink jou kinders van pa wat nooit by die huis is? Koos, dit is een onderwerp wat jy nou aanraak wat nogal interessant is. As ek myself as voorbeeld kan noem, ek was in Space Magte toe ek my vrou gevra het om te trou en ons was verloof terwyl ek 'n operateur was. En ek was baie grens toe en weg vir operasies en goed. En sy het gewoond geraak daaraan en later het ek haar gesê wat ek doen. Voordat ons trou, ek sê dis wat ek doen, dis my lewe, gaan jy dit aanvaar of nie, en sy dit aanvaar, en ek sê vir jou, ek het 'n wonderlike vrou gehad, alhoewel my vrou later deur 'n bomontploffing dood is, ek weet nie of jy daarvan weet nie. Jy het my vertel, en het my innige meegevoel, as jy lus is, kan jy ons vertel daarvan, as jy voel jy wil nie, ja. Is dit ook reg. Ok, maar om terug te kom na dit toe, nou ek het 'n wonderlike vrou gehad, en sy het by my geblei, en ek sê nou vir jou, sy sal vir ewig by my geblei het. En ek kan vir jou nog voor sulke voorbeelde noem, van ouens wat regdeur met een vrou getroud, en is na 30, 40 jaar nog steeds getroud, 40 jaar getroud, en snaaks, dit is vriende van my, en hulle vrouens is ook vriende van my, so ons het mekaar leer ken, deur dik en din van die begin af, en hulle het by hulle mans geblei, maar daar is ook gevalle waar mense geskei het, maar as ek een klip in die bos mag gooi en sê hoekom hulle geskei het, was dit nie omdat hy Space Magte operateur was nie. Ek dink het was ander redes. Buiten die rede dat hy baie ontplooi was en oorlog toe gaan het en teruggekom het en dan weer gegaan het, gereeld gegaan het. Ek dink het was ander redes. Maar ek kan nie vir hulle praat nie. Ek kan nie vir hulle sê wat die redes was nie. Maar ek wil vir jou sê, die rede was nie omdat hy 'n Space Magte operateur was en baie weggaan het en teruggekom het nie. Want onthou wat ek vir jou gesê het, as jy gaan kyk na die type persoon, ek dink die type persoon wat 'n Space Magte operateur is, is ook die type persoon wat 'n vrou graag wil hê, as hy so stabiel is en rustig is, en nie die... Ek meen, as 'n uitgesoekte persoon, ek vat myself nie as 'n voorbeeld nie, ek sê vir baie mense, moet nie na my kyk nie, ek het hulle gebullshit deur my hele systeem. Ons kyk na ander mense. Ek meen, 'n vrou sal graag so ou wil hê in haar lewe. So ek dink die huwelike het gehou, en baie van daai huwelike is tot vandag toe nog by mekaar. Maar daar is ook wat geskei het met tyd. En as het kom by die kinders, ja, die kinders het min hulle pa gesien, het baie weggegaan, teruggekom, dit was 'n kritiese punt, en dieselfde met my kinders, maar later het dit wel uitgewerk. Ek het opgemaak met tyd, het ek opgemaak vir dit wat ek verloor het. So, dit verskil van een persoon tot 'n ander persoon, maar
ek wil dit so stel, dat ek glo nie, in my geval was het nie so nie, en baie ander ouense gevalle, wat ek weet, hulle vrouens al 40 jaar by hulle, was dit nie die geval, dat die rede, hoekom hulle nie by mekaar is vandag, en dat daar probleme is in hulle huwelik, dat hy as 'n operateur die rede was nie, en baie weg gaan het nie. Nee, ek koop nie die story nie. Okay. As ek jou mag vra, as jy wil, ons vertel wat gebeur het, die incident met jou oorlede vrou. Ek was in 1986, was ek verplaas na 5-1 commando toe. 5-1 verkenningskommando, dit is die commando wat permanent gestationeer is in Ondangwa op die grens, en toe word ek die commando Samyorda. Dit was in begin 86. En in 1988, toe my vrou het intussen, terwyl ons daar gebly het, werk gekry by die Eerste Nasionale Bank in Oshikati. Ons het in Oshikati gebly. My basis was in Ondangwa. Dit is so 32 kilos uit mekaar uit. Maar al die spesmagte lede wat getroud was, het huise gehad in Oshikati. So ons het daar gebly. En in die dorp was die bank, die Eerste Nasionale Bank. En my vrou het aansoek gedoen na te werk en sy daar gewerk. En toe te Swapo terroris 'n bom geplant in die bank. En gewoonlik oor etenstyd, ek dink dit is van 12 uur tot 1 uur of 1 uur tot 2 uur, ek kan nie onthou nie, maar ek dink is van 12 tot 1. Dan gaan my vrou uit die bank uit, dan gaan sy na die skool toe, dan tel sy die kinders op, dan vat sy hulle na naskoolsentrum toe, dan gaan sy terug bank toe. En sy was skaars in die bank, ek dink 5 minute. So die bomontploffing was so net na 1, ek dink, na die omgewing. En toe ontplof die bom binnen in die bank. Ach, daar was omtrent niks van die bank oor nie. Nou, ek dink daar's 23 mense dood, daar waarvan 3 blankes is. My vrou is erg gewond daar, beseer, en sy is afgevlieg onmiddellik na Ondangwa toe, en daar is sy daai selle aand op 'n vlug Pretoria toe, en hulle het daar aan geopereer, en sy daar by 1 militêre hospitaal het daar geopereer, en haar reg gekry en stabiel gekry, maar 6 dae later toe het sy dit nie gemaak nie, en sy is by 1 mil dood 6 dae later. Ek is regtig jammer om dit te hoor. Hoe oud was die kinders? Hulle het, my dogtertjie daar begin skool gaan, so sy was 6 en my seun was 5. So toe my vrou nou oorlede was, toe moes ek onmiddellik terugkom Pretoria toe, sodat ek na my kinders kan kyk, en jy weet, jy kan nie glo wat 'n ontwrigting dit is in jou lewe nie. Dit was baie bad, en hier sit ek met 2 jong kinders en ek moet hulle self groot maak. En ek het nie weer getrou vir 16 jaar nie. Daar was 16 jaar wat ek single was. En ek het self my kinders groot gemaak met die behulp van my skoonma. En toe het hulle groot geword en hulle is matriek uit en getrou en kinders. En hulle albei bly nou in Nieu-Seeland. Albei my kinders bly in Nieu-Seeland en hulle het goeie werk daar. Hulle is al 15 jaar daar. En ek glo nie hulle sal terugkom nie. So, ek dink ek het 'n goeie job gedoen. Hulle het goed groot geword, albei matriek geskryf en opgeëindig in Nieu-Seeland, en dit gaan baie goed met hulle. My seun is 'n opmeter. Hy het geleer om 'n opmeter daar te word, en my dogter, jy sal dit nie glo nie, is 'n pastoor. Sy en haar man, my skoonseun, het hulle eie kerk daar, wat baie Suid-Afrikaners en Nieu-Seelanders na toe kom, is 'n groot kerk, en hulle het hulle eie kerk in Auckland, en hulle is pastore in die kerk, so hulle doen baie goed daar. Wel, duidelik het jy baie goed gedoen met hulle, en jy het wys. Baie mense sê so, en ek is trots daarop, en ek is bly mense, veral my eie familie,
jy weet, my broers, sisters en al my ander familie sê ek, hulle hou hulle hoed af vir my, dat ek so deurgedruk het en so goed my kinders groot gemaak het en dat hulle so suksesvol is vandag. So ek is happy en ek is bly dat hulle dit so sê en dat hulle dit so sien. Ek meen, tot my vrou wat ek nou het, Annetjie, sê ek het 'n goeie job gedoen en sy is mal oor my kinders en sy sê ek moes haar op my tanden gehad het, maar ja, dit was 'n moeilike tydperk om hulle groot te maak tot na matriek en daarna toe gaan hulle aan. My seun het ook weermag toe gaan, hy het nie kans gesien vir spesmagte nie, want dit is 'n nuwe bedeling, nuwe, so hy het nooit spesmagte toe gekom nie. As jy enige raad kan gee vir enige jongman wat luister hier na ons en hy wil graag in spesmagte aankom en probeer, het jy enige raad vir hom? Jo, Koos, baie mense vra my daai vraag, hulle kontak my, omdat hulle weet ek het werwing gedoen vir spesmagte en mense geëvalueer en sulke goed. Is die eerste vraag wat hulle vra, hoorie, as my seun nou aansluit by die weermag, onthou, dis nie meer diensplig nie, dit is nou vrywilliglik, so jy moet aansoek doen om by die weermag aan te sluit. En hulle soek, die weermag soek blankes, want hulle te min blankes. En die rede daarvoor is die blankes wil nie aansluit nie, hulle wil nie in 'n swart weermag wees nie. So, baie van ons jongseens gaan soek een weermag elders, in Amerika, Engeland, of Frankryk, of waar ook al. So, baie van hulle gaan oor see, maar baie van hulle word nie goedgekeur om oor see te gaan nie. Daar is van die lande wat sê nie, hulle genoeg Suid-Afrikaners, hulle wil nie meer mense invat nie, so hulle het nergens om te gaan nie. Dan bel hulle my en vra, is er die moeite werd om nou ons weermag aan te sluit en die beste organisasie is spesmagte en nie die gewone weermag nie. Dan sal ek positief wees en vir hulle sê, jassie, dit is 'n goeie opsie. Maar in dieselfde asem sal ek sê, oorweeg julle nie om die persoon te laat aansoek doen, miskien oor see nie, Engeland of Amerika of wat ook al. En dan probeer hulle, dan kom hulle by 'n stopstraat, en hulle kan nie verder gaan nie, en dan bel hulle my weer, dan sê ek vir hulle, hoorie, dis die prosedure wat jy moet volg, dit is wat jy moet doen, jy moet aansoek doen, daar's my vorige collega's wat in my plek ingekom het, toe ek op pensioen gegaan het, is nog steeds daar, hulle doen nog werwing, hulle het aansoekvorms, ek reël het vir hulle, maar ek is nie, ek gaan nooit vir hulle sê, nee, moenie gaan nie, maar hier diep in my hart voel ek, dis nie die regte ding om te doen nie, maar ek sal het nooit vir hulle sê nie. Ek sal sê, probeer dit, gaan. Alhoewel, daar is nog heel wat blankes in spesmagte, jong oukies, wat aansoek gedoen het, maar hoeveel nou aansoek doen, is ek nie seker van nie. Maar ek sal altyd positief wees en vir 'n jong ou sê, man, gaan probeer dit, doen dit. Onthou, as 'n persoon spesmagte wil join, moet hy eers 'n jaar ergens in die weermag wees, vloot, leer, lugmag, ergens. Hy moet eers sy diensplig, sy basis voltooi en sy spesialisrigting voltooi, dit neem 'n jaar en dan kan hy aansoek doen om spesmagte te kom. So, hier in my binneste sal ek sê, dis nie 'n goeie ding nie, dit gaan nie werk nie, maar ek sal dit nooit vir iemand sê nie, ek sal nog steeds positief bly en vir hulle sê, nee, doen aansoek. Is daar enig iets waarover jy spyt is? As jy terugkyk, ek meen, jy moes wat 37 jaar in die weermag? Ek was 40 jaar in die weermag, maar 37 en 'n half jaar was ek in spesmagte. Praat jy van iets waarover ek spyt is? In spesmagte of my hele loopbaan? In die algemeen, is enig iets in jou weermag loopbaan, wat jy voel dalk anders kon gebeur het, wat dalk die ouens miskien, ek weet nie, SP het my byvoorbeeld gesê, het gevoel die ouens wat die kering nie gemaak het nie, is bietjie sleg behandel, is nie onmiddellik teruggestuur nie, hulle daar rondgehang vir 'n rukkie. Wat hy gesê het, hy het gevoel hulle kon dat al die ouens miskien met meer respect behandel het as wat hulle gekry het. Ja,
Koos, daai tyd, toe ek en SV nog ingekom het en voor ons, kyk die, dit was nog 'n jong organisasie, onthou, ons Spesmagte is gestig in Oktober, 1 Oktober 1972 is die organisasie gestig. Ek en SW het ingekom in 77. So dis kort daarna. So hulle het nog kom ons sê geëksperimenteer en gevat en gevoel hier en dinge verander om te kyk of het nie so werk nie. So baie dinge was nie elke keer dieselfde nie. Maar later het hulle by 'n konsep uitgekom wat neergelê is, dit is hoe ons dit doen. En daar's nie 'n links of 'n regs verby dit nie. Dit is hoe ons dit moet doen en is anderste. Nou deesdae en ek dink ek het dit al vir SW gesê as 'n ou nou van die siklus afval, onmiddellik word hy onttrek, onmiddellik weg van die ander af. Daar word berading op hom gedoen, sielkundiges praat met hom en sulke goed en hy gaan onmiddellik geartikuleer word en hy word teruggestuur na sy eenheid toe. So dit is hoe hulle nou die ouens behandel wat nou van kering afval. Die res van die siklus is dit gewoonlik mense wat self onttrek. Met ander woorde, hy voel dis nie meer vir hom nie, dan bedank hy. Maar dis in 'n klein gevalletjie. Nou in my loopbaan, as ek so terugkyk, is daar enige iets waaroor ek spyt oor is of voel dit was nie reg nie. Ek kan nie aan enige iets dink nie. Ek kan nie sê daar's iets wat ek gedoen het waaroor ek spyt is of wat ek sou verander het nie. Ek dink as ek my lewe sou kon oorgekry het, sou ek presies dieselfde gedoen het. Ek glo dit. Ek dink ek sou dieselfde pad geloop en dieselfde keuses gemaak het. Ek kan nie dink aan iets waaroor ek spyt is nie. Alhoewel ek 'n vinger kan wys na Spesmagte toe laat hulle my by sekere plekke en sekere dinge verkeerd behandel het. Met ander woorde, hulle het iemand aangestel in my plek wat ek voel nie my kwaliteit is nie. Maar omdat hy swart is, het hulle hom aangestel in my plek. Maar dit is later van jare, dit is nie in die begin nie. Ek dink, omdat hulle so gedruk is om die bedeling swart te kry, het hulle swartes ingedruk, wat ek voel, die ou is nie my kwaliteit nie, maar hulle het hom gekies bo my. So, dit is al waaroor ek, kan ek sê, 'n klein gevoel het teenoor Spesmagte, dat hulle my benadeel het in sekere opsigte om my nie aan te stel in posisies waar hulle ander mense aangestel het wat baie minder as ek gekwalifiseer is, baie jonger as ek in Spesmagte is en minder operasies, minder kursusse. Met ander woorde, hulle was my junior by verre, maar hulle het hulle aangestel in 'n posisie wat ek voel hulle het my benadeel daardeur. En ek kan 'n paar seniors kan ek noem wat betrokke was by die keuses. En ek kan nie voel, ek kan nie glo, hulle het so besluit gemaak nie, maar ek dink die politiek het hulle gedwing om so 'n stap te volg. En ek het my maar berus daarby. Wel, jy weet, ons praat al amper 2 ure, so ons sal nou moet 'n breek maak, maar ek sou graag met jou weer wou praat, om met jou te hoor die rol van ons kan RSM. Weer... Jy weet, die RSM is 'n ding wat vrees in my injaag. En ek was in die polisie nie eers in die army nie. En ek sê ook vir SV, hy is die naaste samajoor wat ek in my lewe van gehoor het of gesien het, maar wat ek nooit sien werk nie. Ek sal graag met jou wil praat die volgende keer, net oor die rol van 'n RSM. Ek wil graag weet, ek meen julle ouens moet werk met die manskappe, daar moet tog sekere probleme wees om uit te sorteer op 'n menslike vlak. Nie altyd die amiese, ja. Wat die woord op, kon nou nie die e-woord gebruik nie, maar ons weet waarvan ek praat. Soms moet een mens daarom een oop hart hê vir dinge. Ja, net om nog iets vir jou te sê van die waardes en normes van operateurs. Jy het nou
skielik iets my, in my opgebring wat, wat jy nie by operateurs kry nie. Hulle vloek nie. Het is ongelooflik. Het is nie mense wat, wat kras woorde gebruik nie. Nou dat jy net so vinnig my net die liggie laat aankom het, dis mense wat nie kras woorde gebruik nie. Hoe goed ken jy vir SB? Redelik goed, redelike klomp jare, en dan met die boek wat ons skryf, redelik goed, praat elke dag, nog nooit. Nou wat jy het noem, ja, is my vreemd, want dat is een paar kere wat ek gedink het, hy behoort te vloek. Hy doen het nie, hy is die bedaarde, rustige ou. Jy kan hom nie rattle nie, hy worry nie. Ja, nee, maar nou dat ek aan dink, ek sê nie, daar is nie operateurs wat 'n kras woord gebruik nie, maar jy kry dit nie, dit is nie in ons woordeskat nie, ons doen het nie, en ek weet nie, ek sê nie, ek is 'n goeie ou nie, is net beginsels, verstaan jy? Onthou, ek het gesê, my opinie van operateurs, dit is die naaiste ouwens, die beste ouwens, ek weet nie hoeveel ken jy in persoon nie, maar ek sê nou vir jou, dit is goeie ouwens, en dit is goeie maats van my, en ek wil nie ander hê nie, dis ouwens wat nie vloek nie, dis ouwens wat christelik is, dis goeie mense, ek weet nie, ek kyk nie na myself nie, ek sê mos, ek het die systeem gebullshit, ek het vir hulle gejok die hele tyd, ja, maar vat een ou soos SB, hy vloek nie, en die ander ouwens ook nie. Dit is een interessante ding wat jy vir my noemt, ek my vrou voorstel aan SB, en sy is Amerikaans, Swiss, sy is baie vredeliewend, geensins geweld nie, hou nie van geweld nie, en feitlik sy eerste woorde aan haar was die operasie waar die drie vliegtuie afgeskiet is, of die ene is afgeskiet, en toe was haar nog, ek dink jy was aan die ander kant waar die pilots actually gevang het, ek wil ook met jou praat daaroor, as jy lus is, maar die... En sy sê later vir my, maar hierdie ou in haar leven, in oor 100 lande waar sy al was, en sy is nie een kind nie, sy is in haar 50s, het nog nooit iemand van gesê, het drie vliegtuie afgeskiet in haar eerste woorde nie. En hy sê dit so rustig, so asof dit een alledaagse ding is, hy kon net van koffie bestel het. Ja. So sy kon gaat nie hierdie Rambo type by hom uitkry nie, en toe sê sy my vrou ook later, maar sy kan sien, daar is iets, is hier jou onswitch, daar is iets aan hom, en daar is iets aan julle allemaal, ek dink julle is amper twee mense, die gewone ou, werkelijk die naaste mense wat ek ken, maar ek dink binnen julle is daar iets wat kan onswitch, as julle begin werk, en dan sit daar aan een story. Ja, het is interessant, ons kan later al oor praat, oor die specifieke operasie, SWL was aan die ander kant van die rivier, dit was die Kito rivier, en hulle het die vliegtuig daai kant afgeskiet, en ek was aan die weste kant van die rivier, en ons het ook die vliegtuig afgeskiet, en volgens die kaart was ons nie ver uit mekaar uit nie, en ons het nie eens van mekaar geweet dat ons daar was nie. Wel, as jy lus is om ons gauw die story te vertel, is jy baie welkom, ek ben, is nie dat ek wil weggaan hier nie, ek luister uit alle oore, en ek dink allemaal doen, jy weet, soms het jy onderhoud hier in die ure gaan net voorbij, en dan weet jy, dit is een goeie een. Ja, ek was die spanleier op ons groep, en Flip Marks was die spanleier van hulle groep, so, ja, dit is nogal interessant, SW was aan die ooste kant van die rivier, ek was aan die weste kant van die rivier, ons het die eerste vliegtuig afgeskiet, dit beteken hulle het na ons daar aangekom, en toe het tweede vliegtuig oorkom, toe wil ek om afskiet, en toe skiet hulle voor my, toe skiet hulle my blerrie vliegtuig af, wat ek wou gehad het. En ons nie seker die snaakste gevoel wees om te sien, hier kom een machine skielik van herens af, en hy klap al vliegtuig uit nie, ek weet wat dink ek, ja, nee, ek klim op die radio onmiddellik, en ek laat weer die hoofkwartier, en die hoofkwartier, die opskamer in Ondangwa, natuurlijk weet hulle daarvan, maar hulle het nie vir ons gesê nie, en ek sê vir hulle, hoor, hier is iets wat gebeur die oorkant, wat ek nie weet, want hulle het ons vliegtuig wat ons wou afskiet, afgeskiet, en toe laat weet hulle vir my, dis SW hulle. Dis nog, maar ons kan later daar oor praat, dit is een interessante trip daai gewees,
een van die instances, daar is baie sulke. Ek sal baie graag met jou wil praat daaroor, maar James, baie dankie. Ek waardeer regtig jou tyd en jou kennis. En dat jy bereid is om met ons hier te kom praat. Daar is so baie wat ons kan leer van jou af. Ja, nee, ons kan nog lang praat, maar dit gaan baie wees, want daar is baie interessante goed wat ek jou kan vertel. Nou, ons kan dit so stuk vir stuk pak.